by die Groenakker aftreeoord word elke inwoner met egte waardigheid hanteer. Die Groenakker is besig om te sink en julle 2 weke om te ontruim. Steekom! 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 Ek beplan dat ons wasse gaan red. Soos 'n dating toep, maar dan vroeg julle geld op hoor. Nee, sy wil nou hê ons moet ons koeke verkoop. Kom, sy ouma. As ons 'n bietjie opklei dit. Dit is net onskuldige afsprake.